Goeiemôre aan almal wat vanoggend saam luister. Hierdie week hanteer ons die tema op reis saam met die Here. En daarom op hierdie familiedag, luister gerus saam met die mense vir wie jy lief is na vandag se boodskap. Vanoggend wil ek graag vir ons die volgende teksvers lees. Psalm 121. Ek kyk op na die berge. Waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel slymer nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedags sal die son jou nie steek nie en snags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Wanneer ons op reis gaan, letterlik of figuurlik, wonder ons dikwels oor veiligheid, oor rigting en of ons sal aankom waar ons moet wees. Psalm 121 begin met daardie vraag. Ek slaan my oë op na die berge. Waarvandaan sal my hulp kom? God antwoord hierdie vraag met sy teenwoordigheid. Die Psalm beskryf God as die een wat ons nie net geskep het nie, maar wat ook wag hou oor ons. Hy slymer of slaap nie, wat beteken hy is altyd waaksaam. Hy beskerm ons teen gevaar. Hy keer dat ons struikel en hy bly by ons van begin tot einde, van vertrek tot aankoms. En die psalmskrywer sê, ek kies om op te kyk. Ek erken dat ek nie op myself kan staatmaak nie. Ek kyk nie net na die uitdagings of die berge nie, maar verder, na die Here, die een wat my help. En daarom sê die psalmskrywer, vertrou ek op hom vir elke tree van my pad. Dalk voel jy vandag onseker oor iets voor jou. 'n Groot besluit, 'n moeilike verhouding, 'n onduidelike toekoms. Maar mag jy vandag hoor, die Here, jou helper, slymer nie. Hy ken jou pad en hy loop dit saam met jou. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U altyd daar is vir my. Here, help my om my oë op U te rig en nie op my vrese of uitdagings nie. Ek vertrou U vir my vandag, my gister en my môre. Dankie dat U die een is wat altyd daar is saam met my, waar ook al ek mag gaan. Amen.